Goeiemôre, dit is Dinsdag die 29ste April. Vanoggend Handelinge 5 vers 29. Hier is Petrus en die ander apostels voor die Joodse raad en hulle sê hulle moet ophou om te vertel van Jesus. Vers 29. Maar Petrus en die apostels het geantwoord: Ons moet eerder gehoorsaam wees aan God as aan mense. Dit is ongelooflike mooi woorde met 'n baie diep boodskap. Eerder aan God gehoorsaam wees as aan mense. En 'n oproep wat ons as Christene vandag nog in die wêreld baie duidelik moet hoor en gehoorsaam. En dalk vir onsself baie mooi afvra of dit vir ons nog waar is. Ons kan dit maklik sê, die vraag is of ons dit doen. Ja, wanneer die wêreld ons druk en wanneer die wêreld dit vir ons as Christene moeilik maak, wanneer hulle sê ons is vreemd of anders of simpel, wanneer hulle sê ons moet maak soos almal maak, want almal doen dit, doen ons soos God wil of doen ons soos mense wil? Om God se wil te ken, om aan God gehoorsaam te wees, moet jy God ken, sy woord ken, naby dit leef. Mag God deur die Heilige Gees vir jou bekend maak wat hy wil hê, jou getrou maak om ook dit te doen. Here, U vra van ons gehoorsaamheid. U vra dat ons U gehoorsaam bo mense. Maak dat dit ook waar is van ons lewens. Dat ons deur die Gees, Here, en deur die woord U wil sal ken, sal weet wat dit is wat U van ons elkeen vra. En Here, dat ons dan die moed sal hê om dit daagliks te lewe. Om soos Christus te leef, ja, anders as die wêreld. Here, dat U beeld in ons sigbaar en tasbaar sal word. Dankie dat ons vir mekaar kan bid, dat ons as gemeente kan saam wees en weet, Here, U is daar. Ook besonder by hulle wat hartseer is, Here, by hulle wat siek is, in die hospitaal is, Here, hulle wat seer het en bekommerd is oor die toekoms, wat bang is. Vou hulle toe in die groot genade. Vou hulle toe in die liefde en mag hulle, Here, U troos, U krag, U genesing, U teenwoordigheid en U vrede beleef. Dankie dat ons kan saam bid vir ons land, Here, vir ons regering, vir die wêreld wat maar de mekaar en onderste bo is. Bring U vrede en hoop. In Jesus Christus se naam. Amen.